Goed, die getalle wat ons nou hierdie kwartaal sal aanleer is 4 en 5. So 4 is skynstreepie en dan het hy 'n voetjie en eina ek trap in 'n doring met my voet. So dit lyk nou vir julle verkeerd om, maar ek wil net klem lê op die skryfrigting. So ons begin altyd bo. So dit is sy beentjie, sy skynsbeentjie, sy voet en eina, daar trap hy in 'n doring. Goed. En nou 5 is eers die streepie, dan sy boepens magie en dan kry hy 'n wietjie op sy kop. So ek het dit nou vir my mooi reg omgeskryf. Vir julle het ek dit nou nie reg omgeskryf. Ek het dit probeer uitfigure hoe, maar ek kry dit nie reg nie. So dit is, ek wys net weer, dis eerste sy nekkie, dan sy boepens magie en dan kry hy 'n wietjie op sy kop. So dis 4 en 5 en dan wil ek sommer hier op die agterkant gou-gou wys om getalname om hulle so half so bietjie deurmekaar te maak en dan met hulle vir die regte een wys. So 1 het nou nie baie opsies nie, maar om te skryf so, want onthou hulle moet dit nie kan skryf nie, hulle moet dit net kan herken. So daar staan nou 1 eintlik en hier staan nou 9 en dan hier staan nou in hierdie blokkie staan 1. So wat 'n 1 is nou die regte 1. Hulle moet nou kan vir jou kan sê wat 'n 1 is dit? Dit is daai ene. So om net so lekker speletjie te maak van die getalname. As jy dit dalk miskien op kaartjies kan skryf, knip dit uit en skommel dit deurmekaar en hulle moet vir julle die regte enetjie uitwys. Net tot en met 3. Die getalname net tot by 3. Getal simbole kan julle gaan tot en met 5. Ons het klaar 1, 2, 3 gedoen en dan kan ons nou 4 en 5 bydoen. Okay.